My broer, kykie, ek wil 'n shout-out stuur vir Percy G, EI7ZH. My broer, shout-out vir jou, my broer. Baie dankie, dog. Ek appreciate die feit dat jy die channel appreciate, my bro. So shout-out Percy, my broer, sê vir my van waar is jy? Daisy move. Kykie, ek het die 21 promo en Pengie en Luda G interview gekyk of hy podcast van Mr. Meyer. Ek het dit gekyk, you know. Ek het gehoor al die rappers saam wie hulle nie self wil werk nie. En daar was 'n paar shots gegooi, you know. Nie een van ons het verwag dat Mr. MP, my bro, as ek jou so kan noem, die gaat doen wat hy vandag gedoen het, waar hy vandag 'n diss track gedrop het vir 21 promo en vir Pengie. Maar kyk, ek wil nie nog lang praat, die kots gaan in die move en nou hoor ons wat sê Mr. MP. Yo, wat is hy, like, wacht, kyk gou. Michael, ja, Mr. MP. Wat sê die man hier so? Ik zie niet alles kakkie, als maar niet kak. Anderszins van, mijn nummer 2 is Mr. MP. Dus wat doen hij? Ek sê nie hulle is kakkie, hulle is kak. Hy is 21 se woorde hy, my bro. Wow. Van, mijn nummer 2 is Mr. MP. Dus wat doen hij, jong? Mr. MP. Man, anders man. So, als niet hij... Ja. Master Imp, Master Imp. Michael Pamela. Sorry. Ik kiel het voor fun, hoe lijkt het voor mij dat hij promo's bang? Soos karre en spinners, kom maak ik het aan, ik is kaal en ze kan maar nou komen. Soos karre en spinners, kom maak ik het aan. Ik denk 21 en Pro in PNG het 'n soundtrack moes vir spinners gehad, né? As ek nie mistake hier. Dus wat doen hij, jong? Mr. MP. Man, anders man. So, als niet hij... Ja. Master Imp. 21 promo en Pengie is het daas geteld. Ik kiel het voor fun, hoe lijkt het voor mij dat hij promo's bang? Soos karre en spinners, kom maak ik het aan, ik is kaal en ze kan maar nou komen naar gun. Ari, kijk zoals spinners en spanners. Ek is Kaland. 21, die man sê hy is Kaland. Jy kan maar kom vir my, bro. Hy is Kaland, jy kan maar kom in 'n gun. Hy is Kaland. Lijkt het voor mij dat hij promo's bang? Soos karre en spinners, kom maak ik het aan, ik is kaal en ze kan maar nou komen naar gun. Ari, kijk zoals spinners en spanners, hij preek af als lijkt zij soos een man. Pengie ze bieten, jou haren gaan tang. Zet jy het nou lijkt het soos drollen wat hang. En zij moet het gloed, zij is onder mij lijkt die mijn level is boe. Als ik reed met das gaan die skaren jou boe. Luda of wie is nog binnen zijn crew. Pengie wat kijk je zijn haren is roet. Hij mop zijn kop is gemaakt voor een vloe. Reach boy ja, die arme boe. Het amper die lijkt die zijn perel gemoe. 3, perform nog voor free. Bij Nicky zijn plaats die dieter zag hier. Het treedt op wat hij wil voor promo bestie. Hou het maar kort, ik kan dus voor een i. Het voor Pengie hier en je pa's een vrouw. Hij holler ik zie. Zo mensen op een plan maar die funeral bij die memorial. Kom drink ik een bier. Het zijn me nou goed als terwijl ik bij vieren. Zij The fuck? het zijn me nou goed als terwijl ik bij vieren. Zij is een goat terwijl ik het dier is. Ik wil niet wijs dat Imp nog hier is. Jelle maakt zomaar dat ik nog een dier is. Kan mijn vloek, ik leer om manieren. Het zich een tank of kreet je niet gieren. Vang je piek, gie je klieren. Stafflige tegelen, wie is je leader? Anyway, ik is nou bij 5 from mezelf aan nee is. Met die live freestyle, ik doe het zonder schrijf. Zeg aan hij laat het voel, zij stay je eif. Blaas de schaduw nog voor blijf als je denk ik. Druk ek verkeerd. What the fuck? Het voelt zij stay je eif. Bij 5 from mezelf aan nee is. Met die live freestyle, ik doe het zonder schrijf. Zeg aan hij laat het voel, zij stay je eif. Dog, die man sê hy freestyle maar nou net. En jy gaan huil, dit gaan lyk jy dit gaan voel jy skille yf. As dat skarrel nog verblijf als je denk ik leef van mijn zusters. Zij sprongen lijkt zoals een wat loop met ijs. Ja die beest is terug, ik is uit mijn kijk en ik is bij 6. Ik wacht aan mijn vis. Wil mensen impress. Ik leer jou een les. Zij is nog in de kris. Een eier wat lee in een nis. Dog, die man doen 'n hele countdown op 21 en op Pengie, my bro.
Ai, So try maar jou best. Jaren die jongens is stress. Ek is amper klaar, ek is nou by 7 by PHE. Het die manne gebewe. Mense is gewoon dat ek rap oor die lewe. Wat jammer, wat julle moet my net vergewe. Dink is genoeg, kom ek sluit liewers af. Hoef jy te... ek dink dis waar het ingekom het. Ek dink 21 en Pengie het die man, hulle het vir hom wat is hy woord man, like, ek dink hulle het vir MP gewoon geskat, you know, en hy sê dat die julle dink, ja, is fine, ek rap van die lewe, you know, is nice tricks as rappers van die lewe rap, you know, want as baie mense wat kan relate, you know, nou ek dink 21 en Pengie het die man gewoon geskat, as julle mooi gekyk het, ne, Luda G se demeanor was baie kalm geweest. Hy het nie veel gesê nie, you know? Maar 21 en Pengie het te veel gesê, my broer. Ja, ek het laat bang om nou die ding verder te luister. Julle calm down, my bro. Telly, ek is al by 8. Mense verstaan ek om licht in my vlag. Die is net beef en is tyd dat ek slag. Die coach is geëet, kyk hoe vol is my macht. Sy is nou op 'n level wat ek al was. Man alleen, sy kan kom in 'n vraag. Ek is nog nie 'n squad nie van die is 'n lach. Yo, Mr. MP, is my sister vir jy. As daar nog 'n 9 gewees het, wat sou jy sê? Hoekom moet sy nog met die big dog? En wie dat sy man net 'n pappie is? Ek skud jou rond soos 'n bulldog. Verstaan dit dat sy net 'n brakkie is? Of moet ek sê sy's 'n huishond? Sy naam wat fluffy is, wat Keista kom bring die forensies, promo sy body gaan hoe op 'n vlakkie is. Keista kom bring die forensies, want promo sy body gaan bo op 'n vlakkie is. Shout out Brico Blerico, my broer. Sy's 'n huishond. Sy naam wat fluffy is, wat Keista kom bring die forensies, promo sy body gaan hoe op 'n vlakkie is. My mense in die studio fout maak, gedink dat ek gaan net 'n joke maak. Gee 'n chainsaw, ek wil hout maak, wil 'n spit brei van 'n goat maak. En Pengie jou lang bek. Die man het hier gekom om te kon speel hier, nie man. Jo! Kom bring die forensies, promo sy body gaan hoe op 'n vlakkie is. My mense in die studio fout maak, gedink dat ek gaan net 'n joke maak. Gee 'n chainsaw, ek wil hout maak, wil 'n spit brei van 'n goat maak. Gee die chainsaw, ek wil hout maak, ek wil hout maak, ek wil 'n spit brei van 'n goat maak. En Pengie jou lang bek, my vuiste gaan ek in jou bek sit. Of wag dat ek kom tot 'n perel, hoekom vir promo wil ek op sy plek sit? Mr. MP, shout out my broer man. Hy staan jou man in die move in man. Yo. Next time I'll count till 21. This was only a promo. Dog, die man het met 'n hele plan. Hy het met 'n hele plan gekom. So nou wag ek vir 21 en vir Pengie. Wat gaan julle twee sê ons? Want die man sê hierso, next time I'll count till 21. This was only a promo. Die man is reg vir julle, my bro. Ek hoop julle is ook reg vir hom. Het ek gesê, man. Anyway, daai my man se gerus.